Bedseber seëningsvideo's vir prinsessies wat in bediening staan, week 33. Groot drome quote. If God is your partner, make your plans big. Mag dit ons lese ons ritme wees vir die jaar, dat ons werklik net groter en groter drome droom. Mag God die knoppie druk wat ons activate net om die groot drome te droom vir hierdie jaar. Die drome wat ons amper bang maak. Dit besluit het om in December vakantie om 100 video's van blessings te maak. Dit het my effens bang gemaak en dit was daunting. Maar nou, terwyl ek het geskryf het, was dit die laaste week van die vakantie en is nou middel in Februarie en ek maak nou die res van dit. En wat my doelpunt amper haalbaar was en op 'n refleksie met ander uitdagings wat ek ervaar het vir die December vakantie, is ek eintlik so dankbaar vir die groot doelwit wat ek gestel het. Mag jy ook sulke inspirasies kry om sulke groot doelwitte te stel vir jouself. Net soos wat ons op skool was, was daar hierdie Hall of Fame van doeksleerlinge, hoofmeisies en hoofseun. Net so glo ek in my romantiese hart hier dat God het ook sulke Hall of Fames vir goeie dade in hemel. Ek dink soveel kere dat al ons goeie dade gaan ongesiens verby. Maar mag God vir jou opnuut 'n kykie laat kry na sy Hall of Fame in hemel. 'N plekkie waar jy net weet, dit wat jy doen, maak saak. Ek het al soveel kere sulke gebede gebid, en dan kort daarna sal iemand vir my van 'n heeltemal random punt af vir my kompliment gee, wat my voete onder my uitslaan. Nie dat dit is wat ons doen, ons doen dit vir erkenning nie, maar dit is lekker om so van tyd tot tyd net 'n stigtende woord te ontvang. So op die onderwerp van mense wat erkenning kry, mag God ons hierdie jaar van glory tot glory verlos van people pleasing. Mag het iets wees wat ons in 2018 achtergelaat het. Hierdie jaar is ons next level, God pleasing. Ek wil jou graag bless met 'n oorvloed van holy, sacred oomblikke. Nie daardie mundane gewone oomblikke nie, maar 'n oorvloed van holy, sacred oomblikke. Ek weet nie hoe jy dit ervaar nie. Ek huil soms in sulke oomblikke. Ek kry 'n oomblik van clarity wanneer alles net sin maak. Hierdie clarity loop hand in hand met vrede wat alle verstand te bowe gaan. Daardie oomblikke van totale surrender waar jy voel in hierdie oomblik kan jy bly staan. Nothing else matters tipe van oomblikke. Daardie oomblikke waar visioene net natuurlik vloei. Wanneer ek skryf, vloei die letters net op die skerm. Dis amper asof my vingers nie vinnig genoeg kan tik om al die gedagtes neer te pen nie. Dis hier waar die oplossings oorvloedig is, waar die antwoorde reg voel. Maar mag jy hierdie jare oorvloed van sulke holy, sacred oomblikke ontvang. Wanneer jy voor 'n prinsessie sit en jy ontvang net een van hierdie oomblikke. Ek dink dis daar waarna die Bybel verwys dat die Heilige Gees het op hulle neergedaal. Dan is dit amper asof jy kan sien of ek kan ervaar of kan voel dat hierdie prinsessie se hartjie is nou oopgesluit vir jou. Mag jy oorvloed van sulke oomblikke ontvang. Jy weet, soos wanneer jy begin date het en jy sê die magic of die spark is daar, dis hoe hierdie holy sacred oomblikke vir my voel. Mag jy oorvloed van hulle ervaar, sodat jy ook op 'n unieke manier kan beskryf in jou woorde wat jou hartjie roer. Malaria het hierdie video vir my gestuur van die vyand wat ons aanval op ons sterkpunte. Dit het nogals vir my bemoediging gegee. Hoopelik dit is dieselfde vir jou. Mag jy 'n geseënde week hê. Whatever the enemy, if he is fighting your finances, then your enemy is afraid of what you would do if you had resources. If he is fighting your marriage, let me tell you something right now, then that tells me there is something the enemy fears about your union. If you have a child that is just wayward and continues to battle adversity time after, and like he can't ever get his life straightened out or her life straightened out, there is something the enemy fears about that child. You need to examine the places in your life your enemy fights, because it is an indicator to you of what he's afraid of. He would not spend that amount of time and energy in that area if there was not something about it that he feared.